in die ochtend in die grys groef. Mense is fragile creatures in a hostile environment, sê Domingo. Daai is die woorde van my favorite philosopher. Wie is dit? Nathan Trantraal. My pa het my nog nie van hom vertel. Never mind, onthou jy maar net sy woorde, because it's the foundation of survival. And we will be revisiting it over and over again. Except for a bulletproof vest, is daar baie min wat jy kan doen aan jou fragility. So combat and survival is mainly about hoe jy jou environment less hostile kan maak. Verstaan jy? Ja, oké. Okay. De Mingo geef my een mes. Dit is amper 30 cm lang en baie skerp. Swart handvatsel, swart staal. Freak knives is the poses and showmen. In een rechte knife fight is daar nie tyd vir flik en afshow nie. So ek geef jou hierdie combat knife, jy draam op jou hip. Oké. Okay. Jy trek sy asem in om te praat, bedink om en skud sy kop. Jy is te jong vir die goed wat ek jou moet leer. Oké. Okay. Vir wat sê jy oké? Okay? Ek weet. Hy haal sy donkerbril af, sy oe staalgrys en baie ernstig. This is combat training. Jy sê net oké okay, as ek sê jy kan oké okay sê. Jy is te jong om jy goed te leer, maar dit is 'n ander wêreld hierdie en I just have to live with it. En dit help 'n bietjie dat ek gesien het, jy het die restlessness en die hart. Daar binne is jy predator, a warrior, maar maybe weet jy dit nog nie. Nee, jy gaan nie nou oké okay sê nie, jy gaan nou net luister. Want hier kom die groot les nou, die heel grootste vir elke first time warrior. The other guy wants to kill me. Daai moet jy mooi verstaan. In die eerste fight, in die eerste battle, is daar een moment wat jy skrik oor wat jy moet doen. It's a big step to kill another human being. Selfs as jy die hart het, selfs as het self-defense is, a very big step. So jy gaan skrik en jy gaan hesitate. And you who hesitates is lost. Because you are not making your environment less hostile when you hesitate. You are making it more hostile. So just remember, the other guy wants to kill me. If I hesitate, I die. Om vir my te indicate dat jy verstaan, en jy nou oké sê.